Isigiel hoofstuk 26 Op 3 Februarie in die 12de jaar wat koning Jojaquen in ballingskap was, het die Here vir my gesê: Mensekind, Tyrus verlekker hom oor Jeruselem wat geval het. Hy sê: Aha, haar beheer oor die handelsroetes na die ooste is verby. Nou gaan ek gekraai word omdat sy vernietig is. Daarom sê die oppermagtige Here: Ek is jou faand Tyrus. Ek bring baie nasies teen jou. Hulle sal soos die golwe van die see teen jou kus aanro. Hulle sal die mure van Tyrus vernietig en sy doringse afbreek. Ek skraap die sand weg sodat net 'n kaal rots agterbly. Niemand sal meer op hierdie eiland bly nie. Die vissermanne sal daar hulle nette uitsprei. So sê ek, die oppermagtige Here. Tyrus sal die prooi van baie nasies word en die dorpies op die vasteland sal deur die swaard vernietig word. Dan sal hulle besef dat ek die Here is. Die oppermagtige Here sê: Ek bring koning Nebekadnesar van Babelon, die koning oor konings uit die noorde, Tien Tyrus Hy kom met perde en strydwaans, ruiters en 'n en 'n groot leer. Hy sal jou dogterstede wat in die veld is oorweldig. Dan sal hy jou stad aanval deur 'n beleeringswal teen jou op te gooi en 'n dak van skilde teen jou mure aan te bring. Hy sal jou mure met stormramme omstamp en jou torings met sy wapens omgooi. Sae perde sal so baie wees dat jy toe onder die stof sal wees en jou mure sal bewe van die gedreuis van die wapentuig en waans as hulle die stad deur sy stikkende mure binnekom. Die ruiters sal elke straat vertrap. Hulle sal jou mense doodmaak en jou sterk pilare omgooi. Hulle sal jou rykdom plunder en jou handelsware steel en jou mure afbreek. Hulle sal jou pragtige huise verwoes en die bakstene en hout en sand in die see gooi. Ek sal julle liedere en julle musiekinstrumente stil maak. Ek maak jou eiland 'n kaal rots waar vissermanne hulle nette uitsprei. Jy sal nooit weer herbou word nie, want ek, die Here, sê so. Dit is die woord van die Oppermagtige Here sou sê die opperwagtige Here vertuirs sal die hele kus nie bewe oor die geluid as jy neerslaan nie oor die geskreeu van jou gewondes en die slagting in jou nie die konings van die hawe stede sal van hulle trone afklim en hulle koninklike kleure uittrek hulle sal op die grond sit en bewe van angs oor wat met jou gebeur het hulle sal oor jou treuer en hierdie begrafnislied sing O, beroomde eilandstad, eens het jy oor die see geregeer, en hoe is jy nou verwoes? Jy het eens met jou mag oor die hele wêreld vrees ingebosem. Die kuslande bewe oor jou val, die eilande van die see is verskrik omdat jy weg is. So sê die oppermagtige Here: Ek maak Tyrus 'n onbewoonde pynhoop. Jy sal onder die groot golwe wegsink. Die groot waters sal oor jou spoel. Ek stuur jou onder toe same die wat lankal dood is. Jou stad sal in puin onder die aarde begrawe lê, soos hulle wat lankal in die land van die dooies is. Nooit weer sal jy terugkom na die land van die lewendes nie. Ek bring jou tot 'n verskriklike einde. Jy sal nie meer bestaan nie. Alles sal jy soek, maar jy sal nooit weer gevind word nie. Ek, die opperwagtige Here, sê so. Esegiel hoofstuk 27. Die Here het vir my gesê: Mensekind, sing 'n begrafnislied oor Tyrus wat langs die see lê en met baie lande handel dryf. So sê die opperwagtige Here: Tyrus, jy het gedink jy is baie mooi. Jy het jou grense uitgebrei oor die see. Bouers het jou 'n mooi skip gemaak. Jy was soos 'n groot skip, gebou van sipresse uit Tsenier. 'n Sedar van die Libanon is gebruik vir jou mas. Jou roeispanne het hulle van eike uit Bashan gemaak. Jou dek het hulle gebou van dennehout wat kom van die suidkus van Siprus en dit met u vooruitgelê. Jou soele is gemaak van Egiptiese fynste linne. Dit het soos 'n vlagboeijou gewapper. Jy was bedek met wolstof, pers en rooi uit die Elisa-eilande. Jou roeiers kom uit Sidon en Arwad. Jou matrose was ervare manne uit Tyrus. Goeie vakmanne het jou lekplekke toegestop skepe het met hulle vrag van elke land gekom om jou om met jou handel te dryf. Manne uit Persie, Lyd en Put het in jou weermag gedien. Hulle het hulle skilde en helms aan jou mure opgehang en vir jou aansien gegee. Manne uit Arwad en Galek het op jou mure wag gestaan en manne uit Gamat het jou torens bewak. Hulle skilde het aan jou mure geophaal en vir jou groot aansien gegee. Tarsus was jou agent. Jy het jou ware verruil vir, vir silwer, eister, tin en lood. Handelaars uit Griekeland, Tubal en Mesek het slawe en koperware gebring. Uit Beth Togarma het ryperde, trekpaaie en muile gekom. Jy het al hierdie goed geruil vir wat jy vervaardig het. Handelaars het ook uit Dedan gekom. Talle eilande was jou agente. Hulle het jou betaal met efoor en ebbhout. Aram het handelaars gestuur om met jou besigheid te doen. Met turkois, perswolstof, fynlinne, koraal en rubeine het hulle vir jou ware betaal. Juda en Israel het jou ware gekoop en betaal met koring uit Menet kos en hening olyfolie en balsamgom. Damaskus het baie produkte van jou gekoop en met wyn uit Gelbon en wol uit Saghar betaal. Dan en Grieke uit Osaal het jou ware gekoop. Hulle het met bewerkte eister met kaneel en kaumus betaal. Vir jou ware het Dedan met hulle saal kleutjies betaal. Die Arabiere en prinses van Kedar het met lammers, skaapramme en bokramme vir jou ware betaal. Die handelaars van Sheba en Rama het met allerlei soorte speserye en met kosbare stene en goud vir jou ware betaal. Harran, Kanne, Eden, handelaars van Sheba, Assirië en Kiumat het ook met jou handel gedryf met mooi blou materiaal en geborduurde materiaal het hulle betaal met veelkleurige matte vasgebind met koorde die skepe van tarsis het jou ware vervoer jou pakhuise was tot boordens toe vol kyk jou roeiers het jou tot op die diepsee gebring hier sal die oostewind jou skip in stukkebreek alles sal verlore gaan Jou rykdom en handelsware, jou matrose en seemanne, jou skeepsbouers, jou handelaars en soldate, almal sal in die diepte verdwyn die dag as jy vergaan. Jou stede langs die see sal bewe as jou matrose roep om hulp. Die roeiers spring van die skip af, matrose en seemanne staan langs die kus. Hulle huil oor jou lot. Hulle treur hart op. Hulle gooi stof op hulle koppe en rol op die grond rond. Hulle skeur hulle koppe kaal en in rou oor jou trek hulle begrafnisklere aan. Hulle huil bitterlik omdat hulle oor jou treur. Hierdie begrafnislied sing hulle terwyl hulle treur. Was daar al ooit 'n stad so stil as nou stil op die bodem van die see? Jou handelaars met hulle ware het die behoeftes van nasies bevredig. Konings oor die hele aarde het deur jou ryk geword. Nou lê jy vernietig op die bodem van die oseaan. Jou handelaars en matrose het saam met jou gesink. Almal wat langs die kus bly, is verskrik oor jou. Hulle konings se hare reis van skrik. Hulle gesigte vertrek van vrees. Die handelaars van die nasies skud hulle koppe as hulle jou sien. Jou einde was verskriklik. Jy bestaan nie meer nie. Jesjiel hoofstuk 28. Die Here het vir my gesê: Mensekind, sê vir die koning van Tyrus, die oppermagtige Here sê: Ewe trots het jy verklaar: Ek is God. Ek sit op die gode se troon in die hart van die see. Maar jy is net 'n mens, nie 'n god nie. Jy dink jy is slimmer as Daniël en dat daar geen geheimes wat jy nie ken nie. Jy het groot rykdom versamel met jou wysheid en insig. Vol goud en silwer is jou skatkamers. Jou vaardigheid in handel dryf het jou baie ryk gemaak en dis jy is jou rykdom wat jou so hooghartig gemaak het. Daarom sê die Oppermagtige Here: Jy dink jy is slimmer as 'n God. Daarom laat ek 'n vyandige, 'n vredeleier teen jou optrek. Hulle sal jou wysheid aanval en al jou aansien verwoes. Hulle sal jou in die graf laat beland. Jy sal gewelddadig doodgaan in die hart van die see. Sal jy by die wat jou doodmaak nog spog: Ek is 'n God? Voor hulle sal jy nie 'n god wees nie maar net 'n mens. Vreemdelinge sal jou doodmaak soos 'n heiding doodgemaak word. Ek, die oppermagtige Here, sê so. Die Here het ook vir my gesê: Mensekind, sing 'n begrafnislied oor die koning van Tyrus. Sê vir hom die oppermagtige Here sê: Jy het wysheid en pragt vervolmaak. Jy was in Eden, die tuin van God. Jou kleure was versier met kosbare stene: rubien, topaas, jaspis, krisoliet, ooniks, oopaal, saffier, turkoois en smarag. Hulle was almal in goud geset. Jy het dit gekry die dag toe jy gemaak is. Jy is aangestel as die geerb wat alles oppas ek het dit so bapaal jy was op die heilige berg van god tussen glinsterende edelstene het jy rondgestap jy was onbesproke in alles wat jy gedoen het vanaf die dag dat jy geskep is tot op die dag toe boosheid in jou gewin is jou uitgebreide handelsbetrekkinge het jou gevaldaardig gemaak en jou laat sondig Daarom het ek jou verban van die godeberg af. Ek het jou verdryf, o gerop, wat moes waghou. Ek het jou verwyder van tussen die glinsterende edelstene. Jy het trots geword oor jou pragt. Jou aansien het veroorsaak dat jy jou wysheid verloor het. Daarom het ek jou op die aarde neergegooi voor konings wat toe kyk. Met jou sondes en oneerlike handelsk praktyke het jy jou heiligdom besoedel. Daarom brand ek jou af tot net as sal oorbly terwyl almal toe kyk. Almal wat jou geken het, staan verstom oor wat met jou gebeur het. 'n Verskriklike einde het jou getref en jy bestaan nie meer nie. Die Here het vir my gesê: Mensekind, kyk in die rigting van Sidon en profeteer daarteenoor sê hy vir die mense van Sidon die oppermagtige Here sê ek is jou vyand Sidon in jou sal ek my heerlikheid vertoon wanneer ek jou straf en my heiligheid onthul dan sal hulle weet ek is die Here ek stuur 'n plaag teen jou bloed sal op jou strate vloei Die aanval kom uit elke rigting en jou mense sal in jou geslag word. Dan sal almal besef dat Ek die Here is. Die mense van Israel sal nie meer deur hulle bure geminag word soos wilderose en dorings wat steek nie. Dan sal alle mense besef Ek is die oppermagtige Here. So sê die oppermagtige Here. Die mense van Israel sal weer in hulle eie land bly die land wat ek aan israël my dienaar gegee het want ek sal hulle uit die lande gaan haal waar ek hulle verstrooi het daardie dag wys ek vir die nasies dat ek heilig is tussen die mense van israël hulle sal veilig in israël bly en huise bou en wingerde aan lê wanneer ek hulle bure straf wat hulle met minagting behandel het sal hulle besef dat ek Die Here, hulle God is